Die Suid-Afrikaanse Onafhanklike Kunstenaar Musiektoekennings, beter bekend as die Afri Indie Toekennings, is in 2019 begin met die doel om 'n landwye toekenningsinisiatief te skep om erkenning te gee aan briljante oorspronklike werk gelewer deur Suid-Afrikaanse musikale kunstenaars, liedjieskrywers, musiekvervaardigers en videograwe met entrepreneursgees. Vanjaar was Ontbytsake saam met Rug teen Rug Musiek weer een van die trotse borge en is voorwaar 'n spoggerige geleentheid hier by die AfriForum Theater vanaand. Teria, jo, knap gedaan. Is jy opgewonde? Is jy opgewonde oor vanaand? Ons is baie baie opgewonde en dankie aan Rug teen Rug en Ontbytsake dat julle saam met ons hande gevat het. En dit is vir my so 'n eer dat ons vanaand vir hulle kan sê ons waardeer julle, ons sien julle raak, want hulle het dit nodig. Kyk, vir Rug teen Rug Musiek as 'n inisiatief van Ontbytsake is dit bitter lekker om vanaand hier te wees. En die ondersteuning van kunstenaars, onafhanklike kunstenaars, is krities belangrik. En dan wil ek ook vir Ria en haar span ook sê, wel gedaan in terme van wat julle doen vir onafhanklike kunstenaars in Suid-Afrika. Die toekennings is vir 'n verskeidenheid genres, van elektroniese dansmusiek tot tradisionele boeremusiek, klassiek en alternatief. Sommige kunstenaars soos Jan Bloukaas het eretoekennings ontvang en ander wat bekroon is met lewenslange prestasietoekennings was Johan Stemmet, David Kramer en Karen Hougaard. Lekker. Bra, honestly is 'n eer en dit gaan regtig uit aan elke independent kunstenaar en elke artist wat sy kant bring. Like, dis miskien 'n papiertjie vir ons, maar dis ons celebration oor plaas ons eerste independent single. So, Jy weet, ons is baie dankbaar en I mean, dankie Afri Indie en natuurlik Ontbytsake en almal wat betrokke is. Dat julle dit nogal moontlik maak om bietjie vir ons as kunstenaars terug te kyk en dink, "Sjoe, ja, dit is eintlik nogal cool." Ja. Dit is 'n ongelooflike aansporing vir die koorlede en ek dink is belangrik dat klassieke musiek in dieselfde lig as enige ander musiekgenre gesien word. Natuurlik baie dankie vir my toekenning, Afri Indie. Vir uithou vermoë. Dis my eerste uithou vermoë toekenning. Jy weet, dit voel so half soos asof ek saam met die jongelinge hier moet sit en ek hoop maar net dat hierdie vir my eintlik die begin is van fase 2 miskien. Mens weet nooit. Dit is 'n baie groot eer. Ek het dit nie verwag nie. Dit was vir my ongelooflike ervaring om daar te sit en dit was lekker. Alles, elke oomblik. Ek voel geëerd en ek is baie dankbaar en ek is baie dankbaar vir almal wat bygedra het tot hierdie, want daar's altyd 'n span agter hierdie, en vir Ria en vir Ontbytsake en vir Rug teen Rug. Dankie. So, ek wil nogal vir jou sê dit is regtig 'n ongelooflike experience gewees. So, ek wil baie baie dankie sê aan Afri Indie. Ek dink nie 'n mens maak musiek om pryse te wen nie, maar ek dink dit is nogal lekker. Jogg, ek dink dit gee vir soveel kunstenaars hoop en vereer julle en ek sê vir julle baie baie dankie dat julle in ons glo en ons drome glo en ons woorde waar maak in soveel mense se harte.